Goeiemôre, baie welkom by ons uitsending vanoggend. Mag die Here jou werklik waar seën terwyl jy kyk na hierdie boodskap. Vanoggend kyk ons na die tema God is liefdevol en genadig. Nou wanneer ons kyk na die liefde en die genade van God, dan moet ons besef dat as dit nie was vir die liefde en die genade van God nie, dan sou nie een van ons hier gewees het vandag nie. As dit nie was vir die liefde en die genade van God nie, sou nie een van ons in 'n verhouding met God kon staan nie. En as dit nie was vir die liefde en die genade van God nie, sou die oordeel ons steeds oor ons gewees het en ek en jy sou nie in die ewigheid saam met die Here kon spandeer nie. Die Bybel is vol verse wat praat oor die genade en die liefde van God. En kom ons kyk net na 'n paar. Efesiërs hoofstuk 2 vers 5 sê vir ons die volgende: Deur sy groot liefde het ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Of wat van Romeine 5 vers 20 wat sê, die wet het bygekom om die oortredinge nog meer te maak, en hoe meer die sonde geword het, hoe oorvloediger het die genade geword. Of wat van Psalm 145 vers 8 wat sê, genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en vol liefde. God is liefdevol en genadig en hy wil hierdie liefde en genade oor elke persoon op die aarde uitgiet soos 'n wolkbreek. Iemand het eenmal die volgende gesê: God se liefde en genade beteken dat ons kry wat ons nie verdien nie en nie kry wat ons verdien nie. Liefde en genade is om 'n tweede kans te kry elke keer weer. Dis om te kan sê ek was verlore maar nou is ek gered. Ek was dood maar nou lewe ek. Ja, net God kan met volkome liefde en genade boer. Tog roep hy ons om sy liefde en genade teenoor ons medemens uit te leef. So word ons God se gesig wat na ander mense draai. Jy sien, God se genade en God se liefde is die enigste vorm van genade en liefde wat 100% suiwer en opreg is. Nou wanneer ons kyk na hierdie twee eienskappe van God, die genade en die liefde van God, dan moet ons vir mekaar kom sê dat hierdie twee gaan hand aan hand met mekaar. Eerstens kom ons kyk net bietjie na die liefde van God, die agape liefde. It refers to an unconditional, pure, willful, sacrificial love that intentionally desires another's highest good. Jy sien, hierdie is 'n tipe van liefde, vorm van liefde wat net aan God toegeskryf kan word. Dis die hoogste vorm van liefde wat ons kan kry. Dit is die mees suiwerste vorm van liefde. Dis 'n onvoorwaardelike, suiwer, opsetlike liefde wat God kom en hy wil dit oor jou en oor elke mens uitstort. Kyk wat sê Romeine 5 vers 8 oor hierdie liefde. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Besef jy en ek werklik dat toe ek en jy in ons lelikste vorm was, toe ons die verste van God af was, dis in daardie toestand wat God vir jou en my gesterf het, nog voor ons sy kinders was, nog voordat ons eers iets goeds kon doen het hy ons reeds lief gehad. En hy het hierdie onvoorwaardelike, suiwe, opsetlike liefde aan ons bewys deur sy enigste seun te stuur, sodat ek en jy in 'n verhouding met hom kan staan. J.I. Packer sê dit so mooi. Hy sê, "When we look at God's wisdom, we saw something of his mind. When we think of his power, we saw something in his hand. When we consider his word, we learn something about his mouth. But now contemplating his love, we are looking into his heart." Want jy sien, die hele wese van God, kan ons as te ware sê, is van liefde aan mekaar gesit. Hierdie onvoorwaardelike liefde. 1 Johannes 4 vers 8 sê, God is liefde. Hy kan nie anders as om liefde te wees. Jy sien, God bewys nie net liefde nie, maar hy is liefde en daarom kan hy hierdie wonderlike, suiwer en opregte liefde aan jou en my openbaar. Maar saam met sy liefde gaan ook sy genade. Jy sien, genade is die sagte kant van God. Genade is God se liefde in aksie.
Iemand het dit eenmaal so mooi gesê, grace is God's favor shown to those of us who don't deserve it, cannot earn it and will never be able to repay it. Jy sien, God het geweet tot waartoe die mens in staat is. God het geweet dat daar mense is wat moord sal pleeg en sal haat en sal steel en sal vloek en mense wat sal verkrag en sal doodmaak. Hy het geweet, hy het ook geweet wat ek en jy in staat is, wat in ons harte is. Hy het geweet dat die mens van die mees gruwelikste en wreedste dade sou uitdink om te doen. En daarom het hy gekom om in sy genade die mees ultimate verlossingsplan te bewerk, namelijk sy seun na die aarde toe te stuur. Om vir die wêreld te sterwe, sodat ek en jy vergifnis vir ons sondes kan ontvang, sodat ek en jy die wedergeboorte kan ondervind, om in 'n verhouding met hom te staan, sy kind te word, en sodat ek en jy van die oordeel van God kan vrygemaak word. Dat ek en jy hierdie vergifnis en genade van God kan ontvang. Kyk wat sê Efesiërs hoofstuk 1 vers 7. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe, kragtens die ryke genade van God. Ek wil graag hê ons moet saam uit Johannes hoofstuk 1 vanaf vers 14 tot en met vers 18 lees. En dit sê vir ons die volgende. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat van die enigste seun van die Vader het, vol genade en vol waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, hy wat na my kom is my voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. Hy het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie, sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Jy sien, as ons na Jesus se lewe kyk, dan sien ons iets van God se genade en sy liefde vir mense. Wanneer ons na die lewe van Jesus kyk, dan sien ons die perfekte skets van die Vader hart en van wie God werklik is. Hebreërs 1 vers 3 sê die volgende, uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewe beeld van die wese van God. Jesus het dit ook self kom sê, hy met hierdie woorde in Johannes 14 vers 9, wie my sien, sien die Vader. Jy sien, baie keer het ons hierdie prentjie wat baie keer bietjie ver is, God die Vader. Maar Jesus kom en hy het dit nou vir ons sigbaar en tastbaar gemaak in die manier hoe hy mense hanteer het en hoe hy gelewe het. Kom ons kyk maar net na 'n paar voorbeelde. Dink aan die 12 disippels, hierdie rowwe en soms grove, ongeskoolde mense. Mense wat die wêreld verstoot het, baie keer mense wat oneerlik was, vol korrupsie. Mense wat gesien is as vuil. Hierdie vissermanne, selfs Judas wat Jesus geweet het, sou Jesus gehelp het om uit te lewe, om vermoor te word. Hierdie mense wat hy bereid was om hulle voete te was. En dan kom Jesus en hy sê vir hierdie mense in Johannes 1 vers 43, en hy sê vir hulle, volg my. Die vraag vir jou en my is, Jesus het genade en liefde aan hierdie mense bewys. Hoe sou ek en jy sulke mense hanteer? Hoe hanteer ons the lowest of the low? Hoe hanteer ons die bedelaar? Hoe hanteer ons die mense wat ons weet moontlik ons gaan te na kom? Is ek en jy bereid om sulke mense simbolies hulle voete te was? Of wat van die Samaritaanse vrou? Mense wat deur die Jode en deur die wêreld verstoot was. Hulle was as 'n onsuiwer en vuil nasie gesien. Hulle is gehaat deur die Jode. En dan kom Jesus en hy sit by hierdie vrou,
Hierdie vrou wat gesien was as minder as of as onrein, nie deel van God se familie nie. En hy kom die sê die volgende vir haar in Johannes hoofstuk 4 vers 13 en 14. Elkeen wat van die water drink wat ek hom gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nie die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Hierdie vrou wat 'n Samaritaan was, wat deur die wêreld verstoot was, vir haar kom Jesus en hy sê, ek wil ook vir jou die ewige lewe gee. Ek wil jou die water gee wat die ewige lewe bied. Wat van Saggeus, 'n dief wat van boosheid aan mekaar gesit is, wat mense se geld gesteel het. En dan kom die Here in Lukas 19 vers 5 en hy sê, Saggeus, kom gou af, ek moet vandag by jou tuis gaan. Hoe hanteer ek en jy mense wat ons weet oneerlik is en by ander mense gesteel het? Skiet ons hulle af of bewys ons ook die liefde en genade van Jesus aan hulle? Of wat van die mense wat daarop uit was om Jesus te vermoor, die Fariseërs en die Romeinse soldate? Mense wat planne gemaak het om Jesus dood te maak. Maar dan kom die Here en hy staan, hy hang aan die kruis en hy kyk na hierdie mense en hy sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die absolute genade en liefde wat uit hom uitgestraal het vir hierdie mense. Of wat van die misdadiger aan die kruis? Iemand wat die dood en die oordeel van God verdien het, kom die Here en hy sê, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Watter genade en watter liefde bewys ek en jy aan die wêreld daar buite? Jy sien, Jesus het die soeke en die leemte in mense se harte en se lewens raak gesien en hy het dit aangespreek en hy het daardie behoefte kom vervul. Hy het vir hulle presies gegee wat hulle nodig gehad het. En wanneer ons dan kyk na hierdie gedeelte in Johannes 1 vers 14 tot 18 wat ons gelees het, dan sien ons in vers 14 hierdie volle genade en liefde wat aarde toe gekom het. En dan is hy die bron van genade en liefde in vers 16. Uit sy oorvloed het ek en jy en elke persoon op die aarde ook nou hierdie genade op genade ontvang. Vers 17, die genade en die wysheid het deur Jesus Christus gekom, waar dit altyd die wet was wat deur Moses gekom het. Nou is dit genade tyd. 'N tyd van liefde. Agape liefde. Genade. In vers 18 kom Jesus en hy maak die liefde en die genade wat daar in God die Vader is en hy kom maak dit sigbaar en tasbaar vir jou en vir my en vir elke persoon wat dit nodig het. Ek sê weer dat God se liefde en genade die enigste vorm van liefde en genade is wat 100% suiwer en opreg is. Hierdie genade en liefde die Here nou gekom en vir jou en my op ons kom uitgiet. Die Engelse sê, He lavished His love upon us. En nou kan ek en jy ook hierdie liefde aan die wêreld bewys, hierdie genade aan die wêreld bewys, dat dit soos 'n fontein is wat op ons in ons opkom, in ons opborrel en dat dit soos 'n rivier is wat uit ons uitvloei en waar dit lewe bring, waar ook in ons gaan. En dis nie altyd maklik nie. Wanneer ons die koerante oopmaak en hoewel ons na die nuus kyk en ons sien hierdie wrede dade. Daai 6 maande oue babietjie wat verkragt word. Daai bedrog wat gesteel word dat ou mense hulle pensioen verloor. Daai mense wat plunder en dis nie altyd maklik nie, maar met watter oë kyk ons na hierdie mense? Met haat, wreedheid, onvergifnis, rasisme, veroordeling? Of vra ons die Here dat hy vir ons oë sal gee, die oë wat gevul is met genade en liefde, nie dat ons verskoon wat hulle doen nie, maar om te sê, Here, gee vir my 'n innige jammer vir hierdie mense, want ek weet, as hulle nie by u uitkom nie, sal hulle ewigheid in die hel spandeer, sonder u.
Ek en jy moet 'n holy discontent hê vir die mense wat die Here nie ken nie. Daar moet 'n ontevredenheid in ons wees om te weet dat mense verlore gaan. Ons moet ontevrede wees daarmee. Jy sien, ek en jy in Christus is die oplossing wanneer ons die genade en liefde van God vir ander mense wys sodat hulle hom kan ontmoet en beter leer ken en in verhouding met hom staan. Ek sluit af met hierdie baie bekende gesegde wat iemand eendag gesê het: God hates the sin, but unconditionally and absolutely loves the sinner. Mag jy en ek God se genade en sy liefde ervaar. Mag dit ons lewe verander. Mag dit ons oë oop maak om te sien soos wat God sien. Mag ons dit soos 'n rivier wees om God se genade en sy liefde vir ander mense te wys. En mag ek en jy God se genade en sy liefde vir ander mense so openbaar dat hulle ook nader sal trek aan die Vaderhart van God. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons sê vanmôre uit ons harte uit dankie vir u liefde en vir u genade oor ons lewens. Here, ons weet dat dit nie was vir u liefde en die genade nie, Here, sou niemand van ons hier gewees het nie. Sou ons nie 'n verhouding met u kon staan nie. En Here, sou ons nog steeds onder die oordeel gewees het wat daar op ons was. Here, maar dankie dat ons nou hierdie liefde en genade van u ontvang. Dankie dat u dit oor elke persoon wil uitgiet, Here. En ons kom bid en vra, Here, mag dit ons lewens verander. Maar Here, mag ons dit nie net vir onsself hou nie, maar maak ons oë oop, Here, dat ons kan sien die gebrokenheid wat daar buite is. En mag mense wat in ons teenwoordigheid kom, die liefde en die genade van die Vader ervaar en beleef. En mag hulle vind wat ons gevind het in U. Ons loof en ons prys U in Jesus naam.